Ek kan maar die sitplekke neem. Daar sê. Ek is gewaaid en al daai goede. Er is 'n wonderlike voorreg om die woord van die Here te kan bedien. Kom nie altyd so maklik nie. 'n Mens dink jy is heeltemal voorberei en dan kom jy op 'n dag en dan sien jy dinge wat anders uit. Vandag is nie een van daai dae nie, want ons is besig om te kyk na sekere dinge. Ons het die afgelope tyd gekyk na die messiaanse wonderwerke wat Jesus gedoen het, wat hom verklaar het as die Messias. En die mense het dit geweet, die mense het dit gesien, en die fariseërs het dit ondersoek, en aan die einde van die dag het hulle vir hom gesê, dat hy dryf duiwels uit deur die duiwel homself. En dit is hulle tot hulle gereken as 'n onvergeeflike sonde. En ons onthou dat Jesus het gesê, hierdie geslag is 'n bose geslag. En hy het gepraat van daardie tydperk. En verlede week het ons gekyk na die begin van die laaste 7 dae van Jesus. En ons het gesien dat hy het deur die oospoort het hy ingekom, die Eastern Gate, en al die dinge wat daarmee gepaard gaan, die feit dat hulle die voor hom gesit het, die palmtakke en alles wat vandag genoem word Palm Sunday, en hulle het gesê, Hosanna, Hosanna, die seun van God, en al daai goeders het gebeur. En aan die einde van die dag het hulle ook gekom, en ek wil net die laaste gedeelte van verlede week se boodskap vir u bring, daar sê, en Jesus vra vir hulle het na hom toe gekom met 'n vraag en gesê, is dit goed dat ons moet belasting betaal? En hulle het eintlik 'n strikvraag gevra, maar hulle wou hom vang, hulle wou hom, they wanted to trap him in a situation. En daardie vraag het tot gevolg gehad dat as hy die een kant sou geantwoord het, dan was hy skuldig gewees aan die een klomp en aan die ander kant dan sou hy skuldig gewees aan die ander klomp. En hy sê vir hulle, wie se beeld is en opskrif het dit. Hy vra vir hulle, geef vir my 'n denarius. Onthou, hy het spesifiek gevra vir 'n denarius. Hy het nie gevra vir die Joodse geldeenheid, naamlik 'n shekel. Hy het gevra vir 'n denarius. En hulle het vir hom die denarius gegee en hy het gesê, wie se beeld en opskrif het dit? Hulle antwoord en sê vir hom, die keiser se 'n afbeelding van 'n man of 'n vrou. Die keiser was gereken as 'n god en daarom was sy afbeelding op die muntstuk. En ons het teruggegaan waar daar gesê is, vir die volk, julle mag nie 'n afbeelding hê van enige mens nie. Met ander woorde, hierdie heilige ouens wat na Jesus toe gekom het, het 'n afbeelding van 'n man of 'n vrou in hulle sakke gehad. En toe hulle dit sien, toe weet hulle is skuldig. Toe weet hulle kan hom nie skuldig bevind aan een van die wette nie, want hulle is self skuldig. Hulle het 'n denarius in hulle sak gehad. Nou, ons het gesien dat die lam ondersoek was deur verskillende magte en daar gevind was dat Jesus was sonder gebrek. Nou, as ek nou praat van die lam, ons gaan nou kyk na die lam wat elke jaar geslag was vir die offerande om die volk se sondes weg te neem. Al daardie lammers het van Bethlehem afgekom. Die regte lammers, die lammers wat sê, hulle het van Bethlehem afgekom. En nou, Jesus, nou daardie lammers was ook ondersoek en hulle moes perfek gewees het, hulle moes sonder gebrek gewees het, en Jesus was ook ondersoek op dieselfde wyse. En dit was die aand voor die Pasga dat Jesus gevange geneem was. Nou kom ons kry net 'n idee van die Pasga. Wat was dit? Waaroor het dit gegaan? Exodus 12 vers 2. Hierdie maand vir julle die begin van die maande wees. Dit moet vir julle die eerste van die maande van die jaar wees. Spreek tot die hele vergadering van Israel en sê, op die 10de van hierdie maand moet hulle elkeen 'n lam neem volgens die families. 'n Lam vir 'n huisgesin. Exodus 12 vers 7. En hulle moet van die bloed neem en dit stryk aan die 2 deurposte en aan die bodrempel.
aan die huise waarin hulle dit eet. Gaan net aan na die volgende een. En hulle moet die vleis in dieselfde nag eet, oor die vuur gebraai, saam met ongesuurde brode moet hulle dit met bitterkruie eet. Julle moet daarvan nie eet as dit rou is en as dit in watergaar gekook is nie. So, as jy van jou vleis hou, red toe wat ook al, is nie goed nie. Moet gaar wees. Medium to well done. Okay? Maar oor die vuur gebraai en die kop en die kootjies saam met die binnegoed. Julle mag daar ook niks van laat oorbly tot die môre toe nie. Maar wat daarvan oorbly tot die môre moet julle met die vuur verbrand. En so moet julle dit eet. Julle heupe moet omgord wees, julle skoene aan julle voete en julle staf in julle hand. Baie hastig moet julle dit eet. 'n Pasga van die Here is dit. Want ons moet onthou dat God het op daardie stadium het hy gesê, ek gaan my volk uit die land van Egipte uithaal. En hy het vir hulle gesê, julle moet hastig, julle moet gereed wees. Nou in ons dag en datum moet ons gereed wees. Want ons sal onthou, verlede week het ons gesê, niemand van ons kan weet wanneer die Here gaan kom. Ons weet, ons kan bepaal wanneer die tweede wederkoms van God gaan wees, wanneer die hele wêreld hom sal sien. Maar daar is 'n tyd wat gaan kom waar die Here sy mense, sy kinders gaan wegneem en daardie datum weet niemand. Nie eers die Jesus homself het gesê, nie eers ek weet nie, die Seun weet nie, net die Vader alleen weet. En daar gaan 'n dag kom wanneer God die Vader vir die Seun gaan sê, dit is die dag. En ons moet gereed wees, ons heupe omgord. En ons moet reg wees in ons harte. Nou die Joodse Paasfees is die eerste fees wat deur God vir die volk van Israel ingestel was. Dit is die Engelse woord Passover, wat beteken letterlik om oor te sien. En dit het te doen met die feit dat voordat die Israeliete uit Egipte land kon trek, het God die laaste plaag van die allereerstgeborenes wat sou sterf oor die Egiptenare laat kom. Allereerstgeborenes van die mense tot die diere, allereerstgeborenes op daardie aand was getrek, het gesterf, behalwe die Israeliete wat beskerm was as gevolg van die bloed van die paaslam wat aan die deurposte en bo op die drempel gesmeer was. En die engel van God het dan gekom daardie aand en hy het gesien as daar daardie bloed aan die deurposte was, het hy dit oorgesien. Now, let us begin by comparing the requirements of the Passover lamb with the life of the Messiah, Jesus Christ. First, let us look at the application of the blood on the doorposts in Egypt. It was applied to the two sides and on the top. Now, not many will know what this means. Many of us thought about the fact that that might make the cross, but it's not that. It doesn't make the cross. The blood had to do with something totally different. But it measures up to the Hebrew letter Chet. It's the 8th letter in the Hebrew alphabet, and it carries the meaning of life. Now, when the angel of death came and that he saw that blood, it meant that that was life that was in there. Let me show you. Death cannot come where God has placed life. O, daar is hy. Nou, jy kan nie daar sien, maar daar is die bloed daaroor, en daar is die letter. En dit is die betekenis daarvan. Nou wat ek vir u wil sê vanmôre, nou kom ons gaan. Johannes 14 vers 6. John 14 verse 6. And Jesus said to him, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father but by me. John 10 verse 7, Jesus said to them again, truly, truly, I say to you that I am the door of the sheep.
Jesus is the door through whom we enter into life. By His blood. Now, I put a question down here this morning. I said, have we applied the blood to the doorposts of our lives? Yes, I'm not talking about doing that on a daily basis, because many people would go and apply the blood spiritually in a way of just by signing that we apply the blood on the door and all of that. But no, that's not what I mean. Have we applied the blood to our doorpost, to the doorpost of our marriage, to the doorpost of our children and others? Have we done that for this assembly? The Lamb was slain in a public place, and the blood was applied in private. The Lamb was slain so that everybody could see, but the blood was applied to the doorpost, each person individually. And that blood was only applied once, and never ever again. Nou, wat sê ek vanmôre? Het ons dit gedoen op die deurposte van ons lewe, om dit vir eens en vir altyd te doen en te sê, ek is onder die bloed. Nou, ek praat nie van om die bloed te pleit oor dit en die bloed te pleit oor dit nie. Ek praat van dat jou lewe voor God reg moet wees. It is your and my responsibility to apply that blood to our lives. It must be noted that the application was once and never again. Now we saw last week that the lambs came from the town of Bethlehem. And a question can be asked, if the shepherds on that night of Jesus' birth outside of Bethlehem were not the shepherds looking after these specific lambs, these selected lambs, because they were all brought together outside of Bethlehem for the high priest to come and select one. The name Bethlehem. The name Bethlehem is made up of two Hebrew words, Beth or Beit and Lechem, meaning house of bread. In Micah 5 verse 2, you Bethlehem, Ephratah, you being least among the thousands of Judah, out of you he shall come forth to me to become the ruler in Israel, he whose goings forth have been from old, from the days of eternity. This was a prophecy from Micah saying that the Savior, the Lord of hosts, the Messiah, will come out of Bethlehem. Now, this is interesting. Let's go to the next one. John 6 verse 32. Then Jesus said to them, truly, truly, I say to you, Moses did not give you that bread from heaven, but my Father gives you the true bread from heaven. For the bread of God is he who comes down from heaven and gives life to the world. Then they said to him, Lord, evermore give us this bread. And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes on me shall never thirst. Now, where did Jesus come from? He was born in Bethlehem, the house of bread. And he is the bread of life to you and me.